'N Dankbare hart en die goedheid van die Here. Wat is 'n dankbare hart? Kom ons lees wat sê die psalmdigter. Loof die Here, want hy is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Ons lees dit in Psalm 107 vers 1. Wanneer ons met 'n dankbare hart voor die Here staan, verander alles in jou en my lewe. Nie omdat omstandighede noodwendig verander nie, maar omdat ons fokus verskuif van ons probleme af na God se voorsiening, na sy teenwoordigheid, na sy betroubaarheid as God. Dat ek en jy in die Here 'n dankbare hart kan hê, omdat ons op hom kan vertrou. 'n Dankbare hart onthou die Here se goedheid. Hoe hy voorsien in tye van gebrek, hoe hy vertroos in pyn en hoop bring in tye van wanhoop en moedverloorse vlakte. Selfs in die moeilikste tye kan ons iets vind om voor dankbaar te wees. Al is dit nie net die wete dat God saam met ons is nie, maar ook dat hy saam met ons deur die storm soms loop en ons op die hande dra. Dit is maklik om dankie te sê wanneer alles goed gaan in jou en my lewe. Maar ware geestelike groei gebeur wanneer ons leer om ook in die donker tye, in die moeilike seisoene, leer om dankie te sê. Want dit is daar waar ons die diepte van God se goedheid leer ken. 'n Goedheid wat nie van ons omstandighede afhanklik is nie, maar van sy onveranderlike karakter. Mag jy en ek, mag ons harte altyd gevul wees met dankbaarheid. Nie net vir dit wat God kan doen nie, maar vir wie hy is. Hy is goed, hy is getrou en hy is vol liefde. Paulus sê in Filippense 4 'n baie belangrike ding, en dit is dat ek en jy ons vreugde in die Here moet vind, in ons verbintenis en ons verhouding met hom. Dan sal ons vreugde konstant wees. Dit sal nie op en af wees soos al die fluktuerende dinge in ons lewe nie, maar ons vreugde sal 'n getuienis wees vir almal om ons dat ek en jy die Here dien. Filippense 4 vers 4 sê, verbly julle in die Heer. Filippense 4 vers 4 sê, verbly julle in die Heer. Verbly, verbly, verbly julle in die Heer. Verbly, verbly, verbly julle in die Heer. Filippense 4 vers 5 sê, die Here is naby. Filippense 4 vers 5 sê, die Here is naby. Naby, naby, die Here is naby. Naby, naby, die Here is naby. Filippense 4 vers 4 sê, verbly jou in die Heer. Filippense 4 vers 4 sê, verbly jou in die Heer. Verbly jou, verbly jou, verbly jou in die Heer. Verbly jou, verbly jou, verbly jou in die Heer.